Welkom, welkom to Zel's Daily Dish. Dit wat ons nou eet, eet ons môre weer. Want hoekom moet ek dit nou twee keer gaar maak? So ek gaan dit deel vir nou en vir môre. Kom ek wys julle. Ok, ek het wortels, blomkool, vleisie. Hulle het net pampoen by. Dit wat hulle nou eet, eet hulle môre weer. Mag julle beautiful Saterdag hê en die res van julle naweek geniet. Laat weet van my wat julle eet in die comments. Like, comment, follow, share. En ek het my hospitaalkaartjie se dingetjie gepin op my page. En daar's mense wat my vra hoe maak ek die braaikool. Ek het daai video gepin. Julle kan hom gaan kyk daarbo. En ja, enige vrae wat julle het, kan julle my DM of WhatsApp. Share asseblief my video en gaan subscribe asseblief op my YouTube channel. My link en al my detail is in my bio. Be blessed. Bye.